Hallo. Ek wil net sê welkom vir hierdie fabulousness wat julle tot hierdie dag gebring het. Ek kon glad nie so lekker gevoel het as julle nie deel was van dit nie. Eddie, wat sê jy? Nee, verseker is 'n lekker party. As gevolg van lekker mense wat hier opgedaag het. Ons is baie lief vir julle, ons is baie dankbaar dat julle vir ons kom kuier het en om hierdie dag saam met ons spesiaal te maak. We love you long time. Wat sê jy, Mary? Love you more. Bye. Hallo. Liefste Eddie en Mariaan, julle maak 'n ongelooflike mooi koppel en ons wil net vir julle sê, wat gaan ons vir julle sê? Ek hoop julle is 100 jaar saam, geniet mekaar, beskerm mekaar, glo in mekaar en veral bid saam. Lief vir julle. Bye. Ja. Hallo my liefste blended family. Ek wil maar net sê ek is baie lief vir julle. Regtig en so bly ons almal is nou hier saam. En daar gaan nou niemand nêrens heen gaan nie. Ek is baie lief vir julle almal en bly julle is nou my familie. Love you lots. Bye bye. Cheers. Gesels weer. Ek grap. Dankie vir alles. Love you guys. Liewe Mariaan en oom Eddie, baie baie geluk met julle groot dag. Dit was wonderlik om deel te kon wees van julle groot dag. Julle is wonderlike mense en ek is so bly ek kon julle ontmoet en julle is pragtig saam en mag julle nog baie baie jare vir mekaar gespaar wees. Liefde, Jonita. Bye. Hallo. Hallo mami. Ek wil net vir mami sê en vir my nuwe papi dat soos ek is baie lief vir julle en dankie dat julle so mooi na my kyk. En Eddie, sorry dat ek jou nou, sorry vir my taal, maar so baie shit vir jou gee. Maar I love you lots en julle is beteken so baie vir my. Love you. And now it's me. Hello, Tannie. I just want to say thank you so much for inviting me to your wedding. And Oom Eddie. I just want to say thank you so much. I appreciate you guys. And it's so lucky seeing you. And congratulations on your marriage, eh? And yeah, appreciate you guys so much. You're all the way from Mozambique. And yeah. It's so weird. I love you lots and I hope to see you in the future. Bye bye. Hallo. Hallo. Mariaan. Praat in die wit telefoon in. Mariaan. Spyker hom laat die wit waks. Hallo oupa en ouma. Sê hallo. Hello. Happy wedding day. We love you. Kyk, kyk, kyk. We love you. Cheers. Nou is oupa en ouma, nou is oupa getroud met sy vrou. Huh? Ja. Is jy excited? Lief vir jou oupa se vrou. Jy is die mooiste vrou in die hele wêreld. Klaar nou, so hang up and up the end recording. Okay, bye. Hey, so. Is it now recording? Okay, can you hear? I hear nothing. Oh, okay, begin ons. Sê vir oupa happy wedding day. Happy wedding day. Lief vir stuur vir my boodskap. Happy wedding day. Ek love jou. En gaan visvang op sy boot. En gaan visvang op jou boot. Okay, bye. Sê bye, Anna. Bye. When you see your face in the screen. Jy moet praat. Hallo? Hulle gaan nie terugpraat nie, jy moet praat. O, wat moet ek sê? Jy moet 'n message vir hulle. Hoor jy, pa, Mariaan, mag julle 'n ewige lewe van vreugde en joy en liefde en geluk hê. En mag julle mekaar vir altyd waardeer en vir ewig gelukkig wees. Totsiens. Maybe. Ons wil net sê dat dit het 30 jaar gevat vir Mariaan om in die lewe te kom, sodat ons twee kan ophou beklei en dat ons twee saam in die familie kan wees as broer en suster. Mariaan, jy het donders lank gevat, want ons het baie beklei in 30 jaar. So baie dankie dat jy nou finally hier is, dat ons nou kan broer en suster wees. Goed. Tata. Dit is so cool. Julle twee, ek is so opgewonde vir julle dag, vir hierdie dag, hoor. Ons is almal in 'n ekstase. Ons is baie lief vir julle en mag hierdie dag vir julle die beste memory wees ooit, ooit, ooit. Ja, so love you lots en ons sien vir julle in 40, 50, 60 jaar se huweliksherdenking as die Here ons spaar. Love you lots, bye. Hallo Marianne en julle. Edmund, veel geluk met julle lieflike troue en dankie dat ons genooi het. Ek hoop julle het 'n wonderlike lewe verder saam. Love julle, geniet julle honeymoon and be good, eh? If you can't be good, be good at it. Ou baas, baie geluk op die verjaardag, troue. Mag jy nog baie gelukkige jare hê, baie, baie, baie. Dankie vir die vriendskap. Bye. Hallo julle twee mooi mense. Baie, baie geluk. En mag dit die mooiste jare vir julle wees. Ons is baie lief vir julle. Liefde, die wensels. Hallo julle. Ek hoop julle het 'n amazing tyd. Baie dankie dat julle my genooi het. Julle is so beautiful couple en ek wens net die beste vir julle. Julle is amazing. Mwah. Laat ek iets sit jy op my skoot. Hallo, kom in Edmund. Edmund, hier is 'n belangrike boodskap vir jou. Geluk, liefde, hoop, vreugde, kinders, baie vis op swart klip. Goeie seks. Goeie seks. Dis baie belangrik. Fisiese verhouding is baie belangrik in huwelik. Ek moet op jou kyk. Kerk op nog 20 jaar. So baie besigheid, baie polisse, baie geld en min probleme. Lief vir julle twee, hoor. Bye. Hallo mami, hier is ons Mimi. So ons het nou net die Mamma Mia dans gedoen, hè, maar dit was so cool. En sorry, is bietjie windy nou, maar mami, dit was so flipping cool en hulle dans was letterlik, sorry vir my taal, maar dat was so fuck. Love you, bye. Wat sê jy? Opa Claudia. Wat jy? Sê hallo oupa. Ek het. Sê lief jou oupa. Lief jou oupa. Kyk hier so in die kamera, kyk hier so, kyk hier. Sê ietsie. Ek is lief jou oupa. Ek love you baie. Hey, Eddie en Mary, baie, baie geluk. Soos ek vroeër gesê het, is dit hierdie wonderlikste ding nie, second chances. Julle is die perfekte second chance. Ek sien uit na julle om julle dop te hou, want ek sien net liefde en vriendskap en my dubbele kenne, dis wat ek ook sien. Maar baie geluk, al die beste vir die toekoms. Onthou, die lewe is kort, koop die tyd uit. Wees daar vir mekaar, hou die klein jakkalsies uit. Geniet elke oomblik, asof dit die laaste is. Bye, lief vir julle. Hey Ed en mevrou Du Plessis, Marianne, julle het 'n fantastiese dag vir ons gereël. Ek is baie bly ons kan dit met julle deel. Wens julle alle voorspoed en liefde en geluk vorentoe. Ons is baie dankbaar vir dat ons die dag met julle kon deel en alle sterkte en gaan vang 'n bietjie vis aan Mauritius het. Alle grappies, ja, dankie julle, lekker dag en geluk met alles, hoor. It was a fantastic day. Hallo, dis 'n heerlike partytjie en die Grieke was regtig hier. Okay, geniet julle lewe saam. Julle is 'n wonderlike twee mense. Love you lots. Bye. Enjoy. Hallo julle twee. Ek is ek en Louis. Baie, baie dankie dat julle ons ingesluit het by hierdie fantastiese, ongelooflike dag wat saam met julle kon vier. Ek hoop net dat die Here julle tyd altyd sal by wees, sy teenwoordigheid sal voel. En weet dat julle twee vir mekaar uitgeknip is en vir julle mekaar gespaar is vir jare en jare. Baie lief vir julle en dankie vir hierdie wonderlike partytjie wat julle vir ons hou. Lief vir julle. Tata. Selfde vir my, baie baie geluk en hoop julle gaan 'n wonderlike hele hê. Groete, bye. Ons is baie lief vir julle en baie dankie dat ons op hierdie spesiale dag saam met julle mag vier. Mag julle lewe saam so beautiful wees as wat julle wedding day was. Julle energie en alles is 'n groot voorbeeld. Dit was 'n moerse lekker party. Baie baie dankie. Dit was een lekker jaar. Mag julle lewe 'n groot vreugde saam wees en happiness en just be the person you are. You are absolutely amazing. Love you. Bye. Eddie, Marianne, baie geluk met julle troue. Ek wens julle net die mooiste toe. Julle is 'n awesome paartjie en dit is 'n moerse lekker party. So, dankie, dankie. Geseënde huwelik vir julle, hoor. Lief vir julle. Bye. Hi Mary, hi Eddie. What a fantastic day. Ek wil vir julle sê, julle is awesome. Eddie, ek het jou nou net ontmoet. Ja, baie dankie vir jou gasvryheid, vir alles wat jy vir ons gedoen het en ons bid vir julle, mag dit 'n wonderlike lewe vorentoe wees. Mary wat ons al lank al ken, ons het altyd geweet, sy is 'n star en sy gaan iemand stikkend gelukkig maak en ek is bly dis jy, Eddie. Mag julle 'n wonderlike lewe vorentoe hê. Ek en Corine en die kinders is agter julle en saam julle en regtig, julle is awesome en we love you to the moon. Enjoy vanaand en die res van julle lewe saam. Lief vir julle. Bye bye. En jy moet harder. Harder. Hallo, hallo. Werk jy nou? Werk jy ek hier, ek hoor niks nie. Moet daar iemand aan die ander kant van die lyn wees? Jy moet jy nie aan die ander kant van die lyn wees nie. Nou, wie dan nou? Daar klink die voor die klokkie. Moet hy nou lyn nie? Ja, jy moet jou foon optel. Waar is jou foon? Tel op die foon, dat ons kan praat. Hallo. Hey, tel op. Nee, hy record nie, ek kom maar praat. Waar is het? Hey. Hallo, wat sê hulle? Eddie, maak op die voordeur. Eddie, maak die voordeur oop, ons wil in. Ons soek hy 200 rand se breibroodjies nou. Kom, focus. Gooi nou. Ja, maar jy moet jou foon aan, waar is jou foon? Hallo, wat sê jy? Ah, sy. Hy gaan lekker weer, Eddie, man. Ek hoop hy stywe pille vanaand lekker. Ek het die hele potjie gevat. Potjie pille. Môre is ek sal die ambulans bel, as jy kom hier, moet nie worry nie. As jy môre so hoi, my kom maak. Dis nie vir die perlemoendiewe nie, dis om by te kom maak. Hallo julle. Ons ken julle daarom saam, ou. Ek dink julle tweeetjies pas mooi saam en ons is bly om hier saam met julle julle dag te kon vier. Ons hoop julle huwelik hou langer as wat julle twee lank is en ja, ons weet julle gaan 'n kick-ass huwelik hê. Maar die airtime is nou besig om op te raak, so cheers. Love you, bye. Love you, bye. Okay, julle twee. Baie geluk. Dit was so mooi vandag. Daar op die beach is iets anders. Daai energie, Marianne, jou energie is beautiful. Dit mag nooit stop nie. En ja, ek wens vir julle die mooiste, vir julle twee. En vorentoe baie liefde en sukses en net alles wat pragtig is vir julle twee. Julle verdien dit, hoor. Tweede kanse. Bye. Edmund, hoor eens, ek gaan nou eers met Edmund praat. Edmund, jy was my danspartner, o hierdie bril blur. Jy was my danspartner by Drie Gewels, né? Ek weet ek is langer as jy, ek is nog steeds langer as jy. En ons het dit nog steeds gemaak werk. En jy was 'n fabulous danspartner by Drie Gewels. Maar toe ontmoet ek nou hierdie fabulous ou, né? So sorry, jy het nou vir my hierdie my verloor as 'n danspartner, maar ek sien jy het 'n uitstekende, fabulous, super danspartner gekry. So mag julle mekaar vir ewig die plesier gee op die dansbaan. En ek is so bly vir julle pad en ek kan nie wag om te sien waar julle gaan eindig nie. En ja, as jy kan sien om met hierdie lang niggie van jou te dans, né? I'm available. Bye julle, love you lots.